Vandag praat ons so 'n bietjie oor die geskiedenis van die Vrygereformeerde Kerke van Suid-Afrika. Dominee Erik het destyds met die 70 jaar vieringe navorsing gedoen en hy gaan vandag so 'n paar vrae vir ons beantwoord. Ons eerste vraag is: hoe en wanneer het die daar sit ek met myself hier 'n bietjie in 'n Nee. Hoe het die Vrygereformeerde Kerke in Suid-Afrika ontstaan en wat was die oorspronklike behoefte agter hierdie stigting? Ja, mens moet teruggaan na Nederland toe. Na die Tweede Wêreldoorlog het heelwat Nederlanders buiteland toe verhuis. As gevolg van 'n tekort aan woonplekke in Nederland en 'n tekort aan werk. En dan sien 'n mens dat heelwat verhuis na Kanada, Australië en ook Suid-Afrika. En noodwendig die emigrante wat hier gekom het, het die vraag gestel, maar waar gaan ons onsself voeg? En die logiese plek om hulle self te voeg is die Gereformeerde Kerk in Suid-Afrika. Maar dan moet 'n mens verstaan, hierdie mense het sopas uit 'n kerkstryd gekom, uit die sogenaamde vrymaking. Die stryd in Nederland rondom doop en verbond en wedergeboorte. En toe hulle hier kom en met die Gereformeerde Kerke kontak maak, was een van die eerste vrae aan die Gereformeerde Kerke, maar hoe staan julle teenoor die vrymaking? En die Gereformeerde Kerk het gesê, dis 'n stryd daar ver, dit gaan ons nie aan nie. Julle is welkom om julleself hier by ons te voeg, maar ons wil nie hê julle moet oor daardie stryd praat nie. Nou vir heelwat van die vrygemaakte emigrante was dit 'n stap te ver. Hulle kon hulle nie self vind in die standpunt van die Gereformeerde Kerke nie en daarom het daar die behoefte ontstaan om self 'n kerk te stig. En die eerste kerk is toe gestig 8 Oktober 1950, nou amper 75 jaar gelede, hier in Pretoria. Dit was die eerste gemeente. As 'n mens die bronne lees, dit is ongelooflik hoe hulle met 15, 16, 17 mense vergader het in 'n huis. En uiteindelik het 'n predikant uit Nederland gekom om te help met die instituering, 2 ouderlinge, 1 diaken wat in Orkney gebly het, 250 km ver. So. Dus dit is hoe die eerste gemeente ontstaan het, 1950. So ons praat nou van 75 jaar gelede. Ja, dit was net so, ja, dan 5 jaar terug wat ons die 70 jaar vieringe gevier het. Presies, so hierdie jaar hoop ons as gemeente van Pretoria om die 75-jarige bestaan van ons gemeente te vier. So, ja, ek dink is 'n groot seën waarna ons kan uitkyk hier.